As hy kom ons kyk nou nie baie hakplekke wat bygekom het. Daar was net padwerke op die Awas roete as jy daar om die sirkel beweeg. Gewoonlik basies twee bane om die sirkel, daar waar die westelike verbypad dan aansluit op die Awas roete. Nou is daar net een baan oop. Vroeger toe ek daar verby was, was daar verkeerspersoneel wat daar die roete dan gemonitor het. So dit maak die dinge bietjie makliker. Neem ook maar net kennis nog steeds van daai padwerke, Siyakotako Rylaan, Noord-Suid rigting tussen die kruising Frans en Dongo en Bismarckstraat. Net 'n klein stukkie, maar jy moet ook in die regterkant baan, regterste baan in beweeg, dan sy weer dubbelbaan daarna. Is die enigste hakplekkie hier tussen 1 en 2, nog steeds wonderlike nuus.